Goeiemôre mense, is volgend die 7de, net die dag net voor de verkiesing, en ek wil net gou weer met julle iets deel. Gisterand wysvader vir my 'n interessante ding. Vir almal wat nou al van die vorige video's gekyk het, sal presies weet wat hierdie beteken. En dit is onmoontlik vir enige iemand tussen twee families om almal se verjaarsdag presies op dieselfde te kry, maar vader wys gisterand vir my dat dit die ark voorstel. En as hierdie vingers nou almal gebruik is, dan is daar nie meer een vinger om toe te maak iewers nie. Is het moontlik dat daar nog iemand kan verjaar op precies diezelfde dag? Die 13e van hierdie maand, dan word my kleindochter gebore in Kakamas, en my skoonpa verjaar ook op die 13e. Hy is die oudste die klerk, en sy is die jongste, Laurens. Hoe is het moontlik? Is vader bezig om die arkse dere toe te maak? Is dit die ark wat voorgestel is? Jou's erfporsie? Een Laurens wat geërf het by die de Klerks op 94 op erfenisdag? Wat nou binnen die ark toegemaak is? Wat van die 13e af binnen een bruilof vorm binnen die ark gaan wees? En wat gaan feesvier terwyl daar hel op aarde gaan wees? Is jou olie in jou lampies gevul? Is jy een Christen? Wat denk jy is reg? Jy is op die rechte pad? Jy het vader nie gesê, gaan soek die koninkryk nie? As een Christen reg is, is een moslim ook reg? Is een hindoe ook reg? Is hulle reg? Of moes hulle allemaal iets gaan soek het? Nou ek is nie meer een Christen nie. Hoekom nie? Want Jeremia 10 vers 3 sê vir jou, moet nie een boom met die bos uitkap en die boom versier met silver en goud nie. In Afrikaans is dit fijn, dit beteken niks nie, maar as jy twee bybels langs mekaar oop het, en jy die King James version oop, dan gaan jy besef dat die boom een Christmas tree is, en binnen die woord Christmas tree staan die woord Christ. Die woord Messiah is nie daar te vinden nie. En nou, maak ons oop by Johannes 5 vers 43, en die woord sê vir ons, dat ek het gekom in die naam van my vader en jylle neem my nie aan nie, maar as ander een kom in sy een naam, om sal jylle aanneem. Nou wie is die een wat in sy een naam gekom het? En hoekom sê ons nie meer as ons bid onse vader nie, maar ons sê, Heere, Jesus Christus, dit is die Christen wat so maak. Ek doen dit nie meer nie, ek sê net vader, want Matteus 6 vers 9 sê, wanneer jylle bid, dan bid jylle so, onse vader wat in die hemel is. Laat die naam geheilig word, dan is gekarring aan die naam. En dan sal die koninkryk kom, en dan sal die wil geskiet soos in die hemel, net so ook op die aarde. Ons gaan in Openbaring 13 vers 3 staan daar geskryf, en die dier wat die swaar wond ontvang het, waarvan die dodelike wond genees is, die dier is mag gegee om aan bid te word. En die hele wereld loop blindelings achter die dier, en hulle vraag selfs, wie is gelyk aan hierdie dier? Is dit nie wat jy sê van hierdie beeld wat jy aan bid nie? As jy vir jou kinders hierdie beeld wys van Jesus Christus, is dit 'n beeld, mense? Die Seun se oorspronklike naam is Yahusha Messiah. Johannes en Petrus het daai naam gebruik toe hulle daar oor die Bethesda bad gedoop het. Toe hulle vir hom sê, ons het nie vir jou silwer of goud nie. Die silwer of goud hang in die Christmas tree van Jeremia 10 vers 3. Ons het nie vir jou silwer of goud nie, maar wat ons vir jou het in die naam van Yahusha Messiah. Yahusha beteken Yahuwah, die Vader red. En wat twee of meer in vaders naam vergader, daar is hy in hulle midde. En dis hoekom daar genees was, want vader was daar in hulle midde. En toe gaan sien die kerkleiders wat gebeur het. En in Handelinge 4 vers 17, toe dreig hulle vir Johannes en Petrus om nie meer in daai naam met enige iemand te praat nie. So wie sy naam het hulle nou ingebring? Jy is besig om die dier te aanbid. Jy wil nie uit die slawehuis uitkom nie. Jy gaan kanker kry. Jy gaan doodgaan, net soos die ander mense doodgaan. As jou pastoor daar voor staan in die kerk, en hy preek vir jou, weet dat hy met die graaf in die ander hand staan, want hy is die een wat jou gaan begrawe. Matteus 8 vers 22 sê, laat die dooies begrawe. En nou gaan ek vir julle wys. Dit is my telefoonnommer. En ek gaan al die video's wat ek maak, gaan ek daar bere. En jy kan my op WhatsApp vraag, en dan sal ek vir jou die link gee daartoe. Julle sien, dis die kakebeen. Julle sien, daar staan geskrywe in Psalm 3 vers 8. Jy het my vijande op die kakebeen geslaan. Wie se vijande? Dawid se vijande. Dawid was ontbeen gewees.
En hierdie is ook op die WhatsApp groep. Mense, asseblief, deel die boodskap. Ek sien daar is 150 of 160 views, maar daar is net een share. Hoe is dit moontlik dat so belangrike nuus nie gedeel word? Of deel julle dit? En Facebook hou dit weg van my af. Laat het my weghou van die bekleid en die Satan af. Ek staan alleen mense. Ek bekleid teen mense, teen Christene wat my probeer terugtrek. Ek is 'n wurmpie gewees. Ek het my toegangs gaan in my kokon gaan toespan. En ek het binnen in die kokon hierdie boek gevat en ek het hierdie boek gebestudeer. En ek het uitgekom en ek het my vlerke gekry by Yahushua Messia. Ek is nie meer 'n Christen nie, mense. Ek is nou 'n kind van die Vader. Volgens Romeine 8 vers 14 en 15 sê die woord. Hulle wat vir my sê, Abba Vader, dis hulle wat kinders is vir my. Dis hulle wat erfgename is van my en mede-erfgename vir my seun. Dis hulle wat gaan erf. Kinders. Die woord sê, word soos 'n kind. Een kind sê nie vir sy vader God nie. Een kind sê vir sy vader, vader. As jy uit die slawehuis uit wil kom, as jy deur hierdie rivier wil gaan, jy het my WhatsApp. Laat weet my. Dan kry ons mekaar by Libertas en ons doop mekaar. En ek maak van jou een disipel van vader, soos wat ek het van die seun, soos wat ek een disipel is van hom. En ons gaan twee uit. En ons gaan maak disipels van die ander mense. Jy sit vir jou nommerplaat op jou kar, of jy maak vir jou bord op jou kar, ek het my bakkie verkoop waarop ek geskryf het, en die arkse deure maak toe, is jy reg. Nou, op die 13de, dan gaan hy die deur toemaak, want dan verjaar my skoonpa, en my meisiekind word gebore. Wat gaan gebeur, weet ek nie. Ek weet nie of die royal wedding is oor 25 jaar gaan wees, wanneer hierdie kind van my dalk met 'n royalty gaan trou nie. Ek weet nie. Ek is nou hier. Ek het gister vir Marlene gesê, help asseblief vir papa. Laat ons saam die Satan kan beklei. En laat jou pa nie alleen is nie, want die oomblik as jy wil hê ek moet met jou ook beklei, dan draai ek my gesig weg van die Satan af. Want nou moet ek eers met jou beklei. En nou gaan die Satan kans hê om weg te kom. Daar is die tyd vir negativiteit nie, mense. Die 13 is om te draai. Môre is verkiesing. Ons weet die land brand reeds. Ons weet daar is in PE hulle watertoring gedemolish. In Durban is hulle watertoring gedemolish. Wat is besig om te gebeur? Gaan vader die 13e kom en die laaste paar gehoorsames kom wegvat en dan sy gees los soos wat hy hom gelos het by Moses, toe Moses vir die mense gesê het, gaan merk julle kusyne. Is dit wat gaan gebeur? Ek weet nie. Maar dis onmoontlik dat almal presies op dieselfde taak kan verjaar. Van die De Klerk se kant af, na die Lourens se kant. Dis onmoontlik, maar dit het gebeur. Deel die boodskap. Kopie die boodskap. Sit hom op WhatsApp, want ek dink Facebook hou dit weg van die mense af. Want as hierdie wat ek vir julle sê die waarheid is, oor die naam. En ons moet terugkeer na die oorspronklike naam toe, wat by die woord Halleluja pas. Dan mense, moet julle weet dat die atoombomme gaan vlieg, want die Satan wil nie hierdie kennis laat versprei nie. Kopie dit. Tag mense in die onderkant van die boodskap. Dankie dat julle saam met my staan, die wat saam met my staan. Vrede vir julle vir die rest van die dag. Ek weet ek het al my vlerke gekry, jy gaan my nie kry dat ek weer 'n wurmpie word nie. So hou op om vir my te probeer preek. Ek weet wat in die boek staan. Ek het klaar my vlerke.